Goeiedag Graad 4. Ek hoop en vertrou dat dit met elkeen van julle sommer baie goed gaan vandag. Ek is Juffrou Lize Marie Koen en baie welkom by vandag se natuurwetenskaples aangebied met behulp van worksheetcloud.com. Ek hoop jy's op en wakker en reg om vandag lekker te hersien en ons laaste 3 lesse nou goed saam te vat voordat ons vol in ons volgende les met 'n nuwe onderwerp begin. Indien jy enige vrae oor vandag se les het, kan jy vir mamma of pappa vra om 'n e-pos te stuur na grade4@worksheetcloud.com. Op ons merke, gereed, hersien. Reg. Ons gaan gou weer vandag kyk na materie toestande, die verandering van toestand en die watersiklus. Reg. Materie toestande. Materie kan in 3 verskillende vorms bestaan. En hierdie 3 materie toestande is vaste stof, vloeistof en gas. Vaste stof graad 4. 'n Vaste stof behou sy vorm. Nou daar is 'n prentjie op die skerm. Ek wil hê jy moet gou-gou vir my 4 vaste stowwe identifiseer. Kom ons kyk of jy reg was. Daar is 'n appel. Daar is boeke. Die boeke is op die lessenaar of die tafel. En daar is 'n wekker. Al 4 hierdie items is voorbeelde van 'n vaste stof. Hulle het 'n vaste vorm. Dit gaan moeilik wees om hierdie vaste stowwe van vorm te laat verander en indien jy sou wou, gaan dit krag verg om hierdie vaste stowwe van vorm te laat verander. Ek wys sommer gou weer vir julle 'n voorbeeld wat ek hier by my in die huis gekry het. Dis 'n skapie. Behou sy vorm. Moeilik om van vorm te verander. Sien? En dit gaan krag verg om hom van vorm te laat verander. So hierdie skapie is 'n voorbeeld van 'n vaste stof. Reg. Kom ons kyk gou na vloeistof. 'n Vloeistof neem die vorm aan van die houer waarin dit gegooi word. Vloeistowwe vloei. En 'n vloeistof is nat. Kom ons kyk gou na die voorbeeld van die Coca-Cola. In die eerste prentjie is die Coca-Cola in 'n glasbottel. In die tweede prentjie is die Coca-Cola in 'n plastiekbottel. Ons kan duidelik sien dat die vorm van die glasbottel verskil van die vorm van die plastiekbottel. Reg. Die vorm van die blikkie verskil weer van die vorm van die plastiekbottel en die vorm van die glasbottel. En dan is hier 'n glas Coca-Cola. Nou die glasse vorm verskil van die blikkie, van die plastiekbottel en van die glasbottel. Toe ek sommer nou weer vir julle 'n voorbeeld hier uit my huis gesoek. Dit is ongelukkig amper op. Ek het heeltemal te veel gedrink, baie meer as wat ek moet. So hierdie is nou Coca-Cola bottel, 1 liter botteltjie. En ek het hom nou van dit oorgegooi in 'n langwerpige glasie. Jy kan duidelik sien dat die vorm van die plastiekbottel baie verskil van die vorm van die plastiekglasie. Reg, ek gaan dit nou maar drink. As jy 'n sappie of 'n watertjie daar by jou het, asseblief vat 'n slukkie. Moes keel 'n bietjie nat te maak, om die dors te les. En natuurlik om vir ons energie te gee. Sodat ons lekker kan fokus gedurende die res van die aanbieding van die les. Reg. Dan ons volgende materie toestand is natuurlik gas. Nou ons weet nou al ten die tyd gas het nie
'n spesifieke of 'n definitiewe vorm nie. Gas vul die houer waarin dit is en gas versprei van self deur die lug. Niemand hoef gas aan te help of rond te stoot of rond te waai of te beweeg nie. Gas versprei heeltemal op sy eie deur die lug. Kom ons kyk na die voorbeeld van kookgas. Kook van kos met behulp van 'n gasstoof. Die gas is in 'n silinder, dit word in 'n gasbottel geberg en gestoor en dit word gebruik om die vuur te maak waarop die kos gekook word. So hierdie gasvlam in hierdie prentjie is wat ek wil hê jy nou moet kyk. Reg. Dan 'n pasiënt in die hospitaal. Hierdie pasiënt het nou 'n suurstofmasker aan. Suurstof, lug, dit is wat ons inasem. Dit is noodsaaklik vir lewe op aarde, vir plante, mense en diere. Die suurstof word aan haar gegee deur 'n plastiek buis wat aan die masker vasgemaak is. Nou suurstof is een van daai tipiese gasse wat mense nie kan sien, voel of ruik nie. Maar ons weet dit is daar. Ek meen, jy kan nou self probeer om jou asem vir 10 sekondes op te hou. Later aan raak jy kort van asem en jy voel, jy moet nou 'n groot asem inneem. So suurstof is noodsaaklik vir lewe, soos ek gesê het, vir plante, vir diere en vir mense. So baie belangrike gas, suurstof, ons het dit nodig, ons kan nie daar sonder lewe nie. Reg, en dan ballonne, graad 4's. Die ballonne is met helium gas gevul. Helium kan nie gesien word nie, maar dit veroorsaak dat ballonne kan opblaas en dan nou ook kan opstyg. Reg. Net om gou weer terug te gaan, ek het sommer weer vir julle my eie voorbeeld hier in die kombuis nader getrek. Ek gaan gou opstaan en nou wil ek gou hê jy moet kyk wat met die gas gebeur. Ek hoop julle gaan dit nou kan sien op die skerm. Sien. Die gas het van self deur die lug versprei en dit het geen definitiewe vorm nie en ek kan dit wel bietjie sien alhoewel dit later gaan verdwyn en koek en sprei is nou een van daai gasse wat jy wel kan ruik, hy het 'n reuk. Reg. Kom ons gaan kyk gou na die opsommende gedeelte van die verandering van toestand. Reg. Nou wanneer 'n vaste stof na 'n vloeistof beweeg. Kyk gou maar na die illustrasie. 'n Ysblokkie wat mos nou 'n vaste stof is, verander na 'n vloeistof deur middel van verhitting en ons noem die proses smelting. Reg. Dan gaan kyk ons na 'n vloeistof wat verander na 'n gas. Byvoorbeeld wanneer ons water verhit, dit kook, dan verdamp die water. So hierdie water wat 'n vloeistof was, verander nou in waterdamp wat 'n gas is en ons noem die proses verdamping. Reg, dan 'n gas wat na 'n vloeistof beweeg. Wanneer hierdie waterdamp afkoel, dit word koud, afkoeling. Dan sê ons dit kondenseer, so die proses se naam is kondensering. En dan, wanneer ons van 'n vloeistof na 'n vaste stof beweeg, byvoorbeeld ons beweeg van water na ys, dan het afkoeling plaasgevind en die proses wat ons hiervoor gebruik is vriesing. Reg. Die watersiklus. Ons gaan gou-gou vinnig die verskillende fases van die watersiklus hersien. Het jy geweet? Wolke is eintlik nie sag en donserig nie. Wolke bestaan uit waterdamp wat afkoel, soos sê dit kondenseer. So ek weet baie keer hier van onder af, wanneer ons opkyk in die lug, dan lyk die wolke mos so stukkies watte wat saamgepak het. Ag, partykeer verbeel ek myself ek kan op 'n wolkie gaan lê en dink net hoe lekker sag moet dit wees.
Maar 'n wolk is nie sag of donserig nie. Dit bestaan bloot uit waterdamp wat afgekoel het, klomp waterdruppels gevorm het en saamgepak het. So dit is eintlik waaruit 'n wolk bestaan. Reg, kom ons gaan kyk gaan na die fase van verdamping in die watersiklus. Die son se hitte veroorsaak dat water uit die oseaan of strome of mere mos nou verdamp. Die waterdamp styg dan in die lug op. So die warm son skyn op die oseaan en die water beweeg in die lug op as waterdamp en ons noem hierdie proses verdamping. So die toestandsverandering wat plaasvind tydens hierdie fase van die watersiklus is natuurlik die water van die oseaan wat 'n vloeistof is wat verander na waterdamp wat 'n gas is wanneer dit in die lug op beweeg. Reg, die volgende fase van die watersiklus is dan nou die kondensasiefase. Hoër op in die lug waar dit koeler is, kondenseer die waterdamp, so die waterdamp koel af, dit raak koud. En dit verander dan hierdie waterdamp na miljoene waterdruppels wat saampak en 'n wolk vorm. So hier is my water, dit het verdamp en waterdamp gevorm, dit het hoër op beweeg waar dit koud is, dit het afgekoel, dit het gekondenseer en dit het begin om waterdruppels te vorm wat saampak om dan nou 'n wolk te vorm. So die toestandsverandering wat tydens die kondensasiefase van die watersiklus plaasvind, is die verandering van hierdie waterdamp, hierdie gas, wat dan afkoel en verander na waterdruppels wat 'n vloeistof is. Reg, my volgende fase in die watersiklus is die reën. Wanneer die waterdruppels in die wolke groter en swaarder raak, dan val die water na die aarde as reën. So hierso het die waterdruppels saamgepak in my wolk en dit het eenvoudig net te veel en te swaar geraak en dit het begin reën. 'N Ander woord vir reën is neerslag. Reg, die fase van vries tydens die watersiklus. Kom ons kyk waar vind vries in my watersiklus plaas. In ander wolke wat nog kouer word, vries hierdie waterdamp en hierdie waterdruppels en dit vorm dan nou haal en sneeu. So, partykeer, soos ek gesê het, is hierdie wolke so verskriklik koud dat die waterdruppels vries en dit vorm dan haal en sneeu. So die toestandsverandering wat tydens hierdie fase van die watersiklus plaasvind, is dat my water wat 'n vloeistof is, nou gevries het en haal en sneeu gevorm het wat dan nou 'n vaste stof is. Reg. Die smeltfase van die watersiklus behels die volgende. Die hitte van die son veroorsaak dat die sneeu en die haal smelt en afloop na die grond. Van hierdie afloopwater wat op die grond val, vloei dan nou weer terug na die riviere en die mere en die damme en dan nou die oseane. So hierso is my haal en my sneeu, die warm son skyn, dit smelt en dit loop af as water. So die toestandsverandering wat tydens hierdie fase van die watersiklus plaasvind is natuurlik die verandering van haal en sneeu wat 'n vaste stof is na water wat 'n vloeistof is. Reg. Nou kom ons toets gou onsself met 'n wetenskaptaal aktiwiteit. Jy gaan nou hierdie woorde
en hierdie woordeblok gebruik om die sinne te voltooi. Vraag 1. Excuse, kom ons lees net gou die woorde deur wat hulle vir ons gee om van te kies. Toestande, vaste stowwe, afkoel, stol, vorm, ruimte, smelt, kondenseer, verdamp. Reg, jy hoef nie nou 'n pen of 'n potlood of 'n papier naby te hê nie. Ons gaan hierdie aktiwiteit mondelings voltooi. So net daar waar jy sit, gaan jy die antwoord hardop sê. Probeer om so vinnig as moontlik te dink. As jy 'n bietjie struikel, gaan kyk na die woorde waarvan jy kan kies uit jou woordeblok. Dit is jou leidraad, dit is daar om jou te help. Reg. Die van stowwe is vaste stof, vloeistof en gas. Hierdie is mos ons drie materie. Die toestande van stowwe is vaste stof, vloeistof en gas. Ek is seker of van jy het dit reg gehad. Wel gedaan. Kom ons gaan na vraag 2. Behou hulle vorm. Watter van die drie materie toestande behou hulle vorm? Dit is moeilik om hulle van vorm te laat verander. Jy moet krag gebruik om hulle van vorm te laat verander. Hier is 'n leidraad. Kom ons kyk of jy reg was. Vaste stowwe behou hulle vorm. Vraag 3. Vloeistowwe neem die aan van die houer waarin hulle is. Vloeistowwe neem die aan van die vorm, van die houer waarin hulle is. Neem die wat aan? Vloeistowwe neem die vorm aan van die houer waarin hulle is. Reg, vraag 4. Gasse het geen nie, maar hulle neem in beslag. Ek gaan vir so klein bietjie langer gee vir hierdie een. Gasse het geen nie, maar hulle neem in beslag. Kom ons kyk. Gasse het geen vorm nie, maar hulle neem ruimte in beslag. Vraag 5. Wanneer ons vaste stowwe verhit, hulle en raak 'n vloeistof. Dink gou vinnig, wat moet met iets gebeur sodat dit 'n vloeistof kan raak? Wanneer ons vaste stowwe verhit, smelt hulle en raak 'n vloeistof. Vraag 6. Wanneer vloeistowwe verhit word, hulle en raak 'n gas. Dink gou vinnig aan die voorbeeld van water in 'n kastrolletjie wat jy oor hitte kook. Wat gebeur met daai water? Daar vorm ons stoom. Wat noem ons daai proses wanneer water na stoom verander? Of na waterdamp verander? Wanneer vloeistowwe verhit word, verdamp hulle en raak 'n gas. Tweede laaste vraag. Wanneer gasse hulle en raak 'n vloeistof. Wat moet met 'n gas gebeur voordat dit 'n vloeistof soos byvoorbeeld waterdruppels kan word? Wat moet met gas gebeur? Dink gou vinnig aan waterdamp. Wat moet met die waterdamp gebeur sodat dit water
druppels kan vorm. Kom eens kyk. Wanneer gasse afkoel, kondenseer hulle en raak 'n vloeistof. En ons laaste vraag. Wanneer vloeistoffe afkoel, hulle en raak 'n en dan raak hulle vaste stowwe. Ek wil jou nou terugneem na die voorbeeld van die gesmelte botter. Die gesmelte botter was in die vorm van 'n vloeistof. Dit het afgekoel, dit het hard geraak en dit het in 'n vaste stof verander, naamlik 'n soliede blok botter. Wat het met daai botter gebeur? Om van 'n vloeistof, die gesmelte botter, terug te verander na 'n soliede blok botter, wat 'n vaste stof is. Kom ons kyk. Wanneer vloeistoffe afkoel, stol hulle en raak 'n vaste stof. Reg. Fluit, fluit, my storie is uit. Ek hoop dat jy na vandag se les werklik vertroud voel met materie toestande, met die verandering van toestande en dan nou ook die water siklus. Onthou om die hersieningsaktiwiteit en sy memorandum af te laai en te voltooi. En dan wil ek net sê graad 4's, wel gedaan. Met julle goeie samewerking, met julle toewyding dat julle so pligsgetrou hierdie lesse bywoon. Ek is baie trots op julle en ek is super beïndruk met julle. 'N baie mooi dag vir julle en dan sien ek julle vir ons volgende les. Totsiens.